Ek het so 'n jaar gelede voor Amerikaners, my seun is met Amerikaanse meisie getroud. Het ek toe bid in Engels. En op die einde het almal gelag, so ek gaan dit nie weer vanaand weer vir lag. So ek gaan maar dit in my taal wat ek verstaan, so verstaan my. Okay, kom ons raak rustig. Ons almagtige, barmhartige God en Hemelse Vader. Baie dankie, Here, dat ons vanaand hier teenwoordig kan wees by Willem en Tammy se bruilof hier. As ook die inseëning van Tam. Daar gaan sy van Charlotte. Ek vra dat U met hulle sal wees as u ventergesin, dat U hulle sal behoed en bewaar, dat hulle U sal aanhou, dat U in hulle harte sal wees en doen en werk wat hulle gelowig is. Baie dankie vir die kos wat ons nou gaan eet. Seën die ander wat dit voorberei het en vergewe ons sondes. Vra dat U genade sal wees met die mense wat terugry, dat U veilig by hulle bestemming sal bring. Ek vra dat U vir ons sal seën en baie dankie vir die seëninge wat ons so gereeld en uit U hand ontvang. Vra alleen ek om U naam se wil. Amen. Amen. Amen.